op die lijn het ons vir Frik Weideman. Net so 'n wonderlike voorreg. Marian, goeiemôre. Goeiemôre ook aan elke luisteraar. Dis absoluut 'n voorreg om vanoggend julle te kuier. Ek sit by 'n tafel en die woord is oop. En wanneer die woord oop is, dan beteken dit dat ek en jy word 'n familie. Want die woord van God trek ons. Is dit nie so? Dit is absoluut, ja. Marian, ek praat met ons mense vanoggend oor 'n baie belangrike ding. Jy weet, as 'n ou groot geboorte, dalk miskien in 'n ouer huis, en ons doen baie beradings, dan sê mense vir my, hulle het nooit deelgevoel van die familie nie. Hulle het nooit deelgevoel van, as jy in Engels sê, they belong, met ander woorde is deel. Mm. En dit bring my by 'n baie belangrike vraag, wat mense my constant vra. Al gewonder, wat jy vir God beteken. En as ek en jy gaan stilsit en ons wonder wat ons vir God beteken, jy weet, hy is die alfa, die omega, hy is die begin en die einde, hy is die skepper, lewende God, maar het jou gewonder wat jy vir hom beteken. Hier is die vraag, hoekom sal God my raak sien? Ek, van alle mense. Mm-hmm. En ek kry hierdie vraag en ek kry hierdie navraag oor mense, vooral vanaf verlede jaar, so lockdown periode. En daar wel mense met, dan sê hulle my Frik, ek voel met tye soos 'n absolute niks. Ek voel nie is asof my gebede beantwoord word, I don't belong. Mm. Hulle sê my, hulle voel amper soos Elia wat onder die besembos gaan wegkruip het vir Jezebel, en Gideon wat gesê het, hoekom kies jy my? Hoekom kies jy my? Ek is die geringste van my familie, ek voel nie is deel nie, ek voel nie ek is deel van Godse familie nie, en ek wil onmiddellik jou redenasie stop. En ek wil onmiddellik vir jou sê dat wat jy nou sê, is so verkeerd, want God se woord sê, hy sê, ons was op 'n stadium vervreemd van die burgerskap van God. En dan voel mense, hulle behoort nie in die hemelse familie nie, maar Efesiërs hoofstuk 2 sê dit baie mooi. Hy sê, maar nou het Christus wat vroeër ver was, naby gekom. En mense, God is vanoggend so naby soos jou woord. Hy is so naby soos jou volgende gebed. Hy is so naby, ek noem het soms 'n rocket prayer, baie keer gaan mense deur 'n moeilike omstandigheid nou, en dan moet jy nou, dan sê ek net, Vader, help, dan weet ek, my hemelse Vader is altyd daar, en hy is altyd gereed om deur te kom vir my en om my te help. Ja. Vers 13, maar nou het Christus wat vroeër ver was, naby gekom. Hoe het Christus naby gekom? Elke luisteraar wat vanmôre ingeskakel is, wil ek vanmôre vra, hoe het Christus naby my en jou gekom? Nommer 1, deur die bloed van die lam. En omdat ek en jy gewas is deur die bloed van die lam, word ek en jy hierdie hemelse familie. En die woord is baie duidelik in Efesiërs 1 vers 4, hy sê, soos hy ons in hom uitverkies het, om as sy kinders vir homself aan te neem, deur Christus Jesus na die welbehaag van sy wil. Marian, liewe luisteraar, ek en jy is vanmôre deel van hierdie familie. Ek kan vanmôre met sekerheid sê, I belong. I belong to God. Ek behoort aan 'n hemelse familie. En God het jou gekies. God het jou gekies. Want, baie belangrik, jy het jou, of jy deur jou ouers na hierdie aarde gekom, maar jy is van God af gekies. Toe jy in 'n embryostadium was, in jou baarmoeder, het God jou reeds by die naam geroep. Jy beteken iets. Dis die rede, dat jy nie jou eie lewe kan neem nie. Ten spuite van COVID, ten spuite van finansiële druk, kan jy nie jou eie lewe neem nie, want jy behoort aan God. God het jou op sy tekentafel, het hy jou ontwerp. Jou persoonlikheid, die kleur van jou oë, hoe jy loop, jou karakter, jou bou, jou grootte, baie min mense is tevrede met hulle liggame, God het jou ontwerp op sy tekentafel. Jy moet dit vanoggend doen. Jy moet vanoggend doen wat jy vir God kan doen. Dis hoekom jy nie jou eie lewe kan neem, of jou lewe aan drank oorgee. Jy kan jou lewe nie aan allerhande plaasvervangers oorgee nie. God moet die nommer 1 persoon wees in jou lewe. Ek wil vanmôre vir elke luisteraar sê, jy is nie 'n produk van failure of 'n mislukking nie. Baie mense, ek hoor nou dat iemand bel my en sê, my man sê vir my, ek is 'n rubbish. Ek sê, hoe kan hy dit sê?
6 jaar gelede toe sê hy, until death do us apart, nou is jy rubbish. Kan ek vanochtend sê, elke luisteraar sê, you are not a product of rubbish, jy is een product van God. En ek wil hê moet dit vandag weet. En God kom vanmôre en God antwoord. En hy sê vanochtend sê, elke luisteraar, ek ken jou sit en ek ken jou opstaan. Ek ken jou gedagtes. En David kom en hy skryf in Psalm 139, hy sê, U deurfors my gaan en U deurfors my lê. U is goed bekend met alles wat ek doen. En jy vra vanmôre, sien God my raak? Absoluut. God ken jou by die naam. Hy het jou geroep in die moederskoot was. God weet nou precies waardeer jy gaan. Jy kan vanoggend huil, jy kan vanoggend in 'n hartseer situasie wees. Dalk het die dokter vir jou gesê, jy het nie baie tyd oor nie. Maar kan ek vanoggend vir jou sê, hy sal jou nooit begewe en hy sal jou nooit verlaat nie. Die woord van God sê, U is met my weer goed bekend. U sluit my in van agter en van voor. U lê U hand op my. Om dit te begryp, is te wonderbaar, is te hoog vir my. En dis die rede dat mense nie weet wat hulle vir God beteken nie. Net jou persoonlikheid, net jou glimlag, net jou vriendelikheid, die feit dat jy wil regmaak, die feit dat jy sê, ek is jammer, vergewe my, net die feit dat jy sê, kan ek iets vir jou doen, is al reeds die uitvloeisel van God in jou. David kom en hy sê, om dit te begryp, is te wonderbaar, Vader, u is te groot vir my, u is te hoog vir my, ek begryp nie u weer nie, maar klim ek op na die hemel, is u daar. As ek my bed in die duisternis maak, is u daar. Daar is mense vanoggend wat na my stem luister. Wat sê Frik, dit het om my is donker. Ek het nie hoop nie, ek het nie 'n toekoms nie. Ek weet nie wat môre vir my inhou nie. Ek weet nie hoe lyk my lewe nie. Kan ek vanoggend vir jou sê, God is daar. Weet jy, weet ek dit? Sy woord sê dit vir my. So wanneer jy vanoggend sy woord optel en jy lees hom op hierdie donderdagoggend, dan wil ek vandag vir jou sê, hy is daar. Hy sê, as ek sê, mag die duisternis my oorval, en die lig lig wees, dan self die duisternis sal nie vir my donker wees nie. Dit maak die saak waar weer jy vanoggend gaan nie. Jou lig sal nie duisternis word nie. Neem weer vanoggend jou woord op, kom weer terug na God toe. Moenie God neersit nie, sit jou omstandighede neer, en neem God op, en hy sal in elke omstandigheid sal hy voorsien. Die woord van God kom en hy sê, U het my al gesien toe ek ongebore was. Al my lewensdae was in U boek opgeskrywe nog voordat ek gebore was. Kan jy vanoggend sien? Jy's uit God uitgedink. Nee, dalk miskien deur jou ouers op hierdie aarde het jy gemanifesteer, maar God het jou uitgedink. Dis hoekom jy 'n spesiale plek het op hierdie aarde en dis hoekom jy 'n doel het om voor te leef. Jy kan nie jou eie lewe neem nie. Jy kan nie jou lewe vanoggend oorgee aan alkohol en dit wat ongeregtig is nie. Jy beteken vir God iets. En ek wil hier met daarin vasthou vandag. As jy toe ek ongebore was, het jy al my naam in die boek geskryf. Jy soek my, o God, deur grond my hart vanoggend. Ondersoek my, en sien tog my onrus raak. God kom vanmôre, hy sê, na Makkolanders, ek weet waardeur jy gaan. Ek ken die omstandighede waardeur jy is. Maar wees die een ding verseker vanoggend. U deurgrond my hart. My naam is opgeskrywe. Ek beteken vandag vir God iets. En daarom wil ek vanoggend jy met jou skouers terugtrek en jy die kop optel en die lewe en die oogheid. Met die wete, God ken my by die naam. Hy het my geroep. Hy was ver, maar hy het naby gekom deur die volmaakte werk van Christus op Golgotha. Daai skeiding is gebreek. Daai skeidsmuur is gebreek. Wat ek moes betaal het hy vir my betaal. Hy het my uitverkies om sy kind te wees en daarom kan ek vandag behoort aan 'n hemelse familie. Kan ek vanoggend vir jou sê, liewe luisteraar, jy is gekies uit die wenners sirkel. Het jy my mooi gehoor? Die wenners sirkel. Weet jy hoekom? Want jy is uit God uitgedink. Jou naam is in die boek geskryf toe jy nog ongebore was. Hy het jou ontwerp op sy tekentafel. Moenie moet verloor. Staan vas. Ek wil vir jou sê soos wat God vir Josia gesê het. Josia moenie bevrees wees nie. Staan vas. Waar jy ook al jou voet neer sal sit, sal ek dit saam met jou doen. Maar Josia, as kies Josia, hier is die voorwaarde. As jy verleer weet, hier is die voorwaarde. Moenie toelaat dat my wetboek uit jou mond verdwyn. Hou vas daar.
moet nie links of rechts afwijk nie. Ek is jou God. Ek is so ver soos jou woord, soos jou Bybel vandag is. Jy hoef nooit eer te vraag wat ek vir God beteken. Jy hoef nooit eer te vraag of God my raak sien. Jy hoef nooit eer te sê, ek voel soos een Elia, ek voel soos een Gideon, ek is die geringste. Jy is gewas deur die bloed van die lam. Daniel 7 vers 13 en 14 sê, hy sê, jy is die heiliges van God. En omdat jy die heiliges is van God, het jy een mandaat van God. Jy het die power of attorney van die hemel, gaan verteenwoordig die hemel op hierdie aarde. Gaan maak, ek wil amper vir jou sê, gaan veroorsaak een aardskudding. Met hierdie wete, God is met ons. Marian, ek wil jou sien vanoggend. Ek wil die radiostasie vanoggend sien. Dat jylle sal weet, jylle is een product van God. Amen. Op dagbreek is jylle een product van God. God ken jylle, hy ken jou sit en jou opstaan. Hy ken van ver jou gedagtes vanoggend. Moet nie moedeloos raak nie, moet nie opgeen. Asjeblief, moet nie jou omstandighede toe jou boos vastdruk nie. Sit dit neer. Van die woord van God en druk dit in jou boos vast. Dit is ver weg die beste om by God uit te kom. En daarom bemoedig ek jou vanochtend met hierdie woord. Om dit te begryp, is te wonderbaar, is te hoog van my. Dat is het weg. God is met jou. En hy sê jou nooit begeer, hy sê jou nooit verlaat. Halleluja. Prys sy naam. Kan ek asjeblief vir jou vraag om net vir ons te bid, voordat jy tot sien sê, dankie. Natuurlijk, Hemelse Vader, baie dankie vanmorgen, vir elke luisteraar. Eerstens wil ek vir jy dankie sê vir die gees van God, wat tastbaar is, oor die grense heen van een makkeland, waar die radiostasie nou op een radio, of op een draadloos is, dat die gees van God nou die stem sal wees, om nou in elke persoon sy hart te plant. Vader, dankie dat jy ons insluit vanochtend, van voor en van achter. Jy leg jy hand op elke persoon. Dankie dat ons weet dat jy is die God van hemel en aarde, jy is die skepper, levende God, en jy het nog nooit verander nie. Vader, my gebed vanmorgen is dat hulle wat vanochtend traan het, hulle wat hartseer is, hulle wat emotioneel gebreed is, dat jy vanochtend jy self sal openbaar as die God wat vir ewig lewe. Die God van Abraham, Isak en Jakob, dat jy hand op hierdie mense sal kom sien. Die woord sê, jy kom lê jy hand op my. Vader, dankie dat jy dit vanochtend doen. Dankie dat ek weet, jy sal ons nooit in die duisternis losneem. Die licht sal deerskui. Vader, in daar die licht wil ons in wandel vanochtend, by die radiostasie, by elke luisteraar, en oor die grense van die makkeland, sodat ons vandag sal weet, ons behoort aan die hemelse familie, vanweer die bloed van die lam. Vader, ek eer die daarvoor, in die wonderlijke naam van die Seun, Jesus Christus. En my gees roep uit, Halleluja,